Goeiedag almal, baie dankie dat jy ingeskakel het om na hierdie oordenking te luister. Gisteroggend het pastoor Tertius met ons gepraat oor die koel bries van die Heilige Gees wat oor ons moet waai, dat ons moet toelaat, ons self sal oopstel, dat die Heilige Gees deur ons sal waai. Die enigste manier hoe ons ons geesmens en ook ons vleesmens kan verander, is om toe te laat dat die Heilige Gees wind deur ons waai. Jy hoef nie te wag tot op Pinksterdag om dit te ontvang nie. Jy kan nou, vandag, vanoggend, hierdie besluit neem en sê, Here, waai deur my. Kom Heilige Gees, ek stel my oop, kom waai deur my. Ek wil vandag met jou praat oor een van die baie belangrike aspekte van hierdie wind van die Heilige Gees wat deur ons wil waai. Hy wil ons lei. Ons lees daarvan in Johannes 16 vers 13. Hoor wat sê Jesus hier. Maar wanneer hy, die Heilige Gees, gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Kan jy sien, dis so belangrik dat ons hierdie wind van die Heilige Gees sal toelaat om deur ons te waai. Want hoe anders gaan ons hoor wat die Here vir ons wil sê? Nou hierdie woordjie lei is die Griekse woordjie hodegeo wat dui op die volgende. Luister mooi. 'N betroubare gids wat 'n reisiger in 'n onbekende land deur 'n gevaarlike terrein versigtig lei op die veiligste roete tot by sy bestemming. Kan jy sien? Dis so belangrik dat hierdie Heilige Gees wind van sy leiding deur ons sal waai. Hierdie onbekende toekoms, die gevaarlike terreine waarop ons onsself elke dag bevind, die aanvalle van die bose, kom die Heilige Gees en hy sê, Hodegio, ek wil jou lei. Ek wil jou lei in 'n onbekende land, deur gevaarlike terreine. Ek wil versigtig jou lei op die veiligste roete tot jy jou bestemming bereik. Om deur die Heilige Gees gelei te word, is een van die voorregte wat ons as kinders van die Here ontvang het. Romeine 8 vers 14, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. En hoor bietjie wat sê Psalm 23 vers 2 en 3, hy laat my neerlê in groen weivelde na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid. Psalm 25 vers 5, lei my in u waarheid en leer my, want u woord is die waarheid. Psalm 27 vers 11, Here, leer my u weg en lei my op 'n gelyk pad vanweë my vyande. Eksodus 13 vers 21, en die Here het voor hulle uitgetrek, bedags in 'n wolkkolom om hulle op die pad te lei en snags in 'n vuurkolom om voor hulle lig te gee, sodat hulle dag en nag kon trek. En die Heilige Gees leiding, hierdie blaas van die Heilige Gees in ons lewens om ons te lei, is ingevleg in elkeen van hierdie tekste. Johannes 10 vers 3, vir hom maak die deurwagter oop en die skape luister na sy stem en hy roep sy eie skape by hulle naam en hy lei hulle uit. En wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom omdat hulle sy stem ken. Jy weet, sonder die Heilige Gees se leiding word ons gelos om die pad op ons eie te vind. En sonder twyfel beteken dit dat ons waardevolle tyd, energie en geld langs die pad mors in ons pogings om op ons eie ons bestemming te bereik, om nie eens te praat van al die hartseer en trane wat daarmee gepaard gaan nie. Die Heilige Gees sien wat ons nie kan sien nie. Hy weet wat ons nie weet nie en hy verstaan die beste en die mees doeltreffende en veiligste baie om te neem. Hy lei my na waters waar rus is. Dit is die soort leier wat die Heilige Gees is. Sou dit nie wys wees om hom toe te laat om ons te lei elke dag in ons lewens nie? Jesaja 30 vers 21, en jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop. Wanneer jy rechts
of wanneer jy links wil gaan, Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hy julle in die julle waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en luister nou, en die toekomstige dinge ook aan julle verkondig. Nou hierdie woordjie verkondig of aanwys is odegeo, wat beteken 'n gids wat jou tree vir tree lei deur 'n baie gevaarlike terrein. Odegeo is 'n gids wat alles in sy vermoë doen om jou veilig by jou bestemming te kry. Ag, ek wil u aanmoedig. Gaan nou op jou knie en sê, Here, ek stel my oop. Laat my oorloop van al u volheid, o waai deur my. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.